Goeiemiddag en baie welkom by Big Shot TV. My naam is Anushka Life en vandag kuier ons op Melkbos Privaatskool hier op Melkbos. Ons vier saam met hulle vandag hulle 10 jaar herdenking. Geniet die dag saam met ons. So ons het gesels met meneer Olof Dreyer. Ja. Baie welkom meneer. Vertel ons 'n bietjie meer van die skool, waar dit begin, jou betrokkenheid en waar ons nou tans vandag op 10 jaar staan. Ja, nee, baie dankie. Die skool het 10 jaar gelede begin. Dit was die gedagte van 'n paar mense wat graag die skool wou vestig. Ons het in Januarie 2006 begin met 89 leerlinge. 89. Ja, almal laerskoolleerlinge. En ons het oor die 10 jaar het ons nou gegroei na 3 skole toe op een perseel. Ons het 'n voorskool wat hardloop van 18 maande af tot by graad R. En hoeveel kinders is dit? Dis so 110 kinders. Dan het ons 'n volwaardige laerskool wat van graad 1 tot by graad 7 is. Hulle is so 220 kinders. Sjoef. En dan het ons 'n hoërskool, graad 8 tot graad 12, wat so 125 kinders is. Ons is baie geseend in die sin dat die Here ons gehelp het om te groei. Absoluut. Dis 'n fantastiese omgewing hier op die plaas. Die kinders het die vryheid van rondhardloop, interaksie met die diere. En ons is weg uit die gehassel en die bassel. Ja, die ruur van die stad af. En dit gee vir ons kinders 'n geleentheid van 'n anderste tipe opvoeding. Wonderlik. Ja. En wat is julle planne vir die toekoms? Ons het groot planne vir die toekoms. Dit het ons baie lank gevat om ons hersonering in die hande te kry en nou gaan dit oor die uitbouing van die skool, die vestiging van die permanente infrastrukture. En ons wil so addisionele 6.1 hektar koop vir sportgronde. Wonderlik, die kinders gaan dit baie geniet. Dit gaan hulle baie geniet. Sterkte met julle toekoms, met die hersoniere, baie sterkte en alle voorspoed vir julle. Nou, maar baie dankie en dankie vir die geleentheid. Net 'n plesier. Ek gesels nou met Gieter Rex. Hallo Gieter, baie dankie dat jy vir tyd neem om met my te gesels. Sê vir my Gieter, wat is jou betrokkenheid by Melkbos Privaatskool? Ek is 'n ouer by die skool. Ek het 3 kinders, 2 meisies en 'n seentjie, graad 6 en graad 5 en graad 3. En ja, ons is al 5 jaar hier en baie gelukkig. En wat is dit van die skool wat maak dat jy so gelukkig is? Dit is die skool se atmosfeer. Dit is die vryheid wat die kinders het, dis die plaasatmosfeer, dis die gemeenskap wat hier is. En die feit dat ek altyd voel my kinders is veilig en hulle is al 3 elke oggend gelukkig as ek hulle aflaai. Ja, hulle wil skool toe kom. Hulle wil skool toe kom. Ek is nie bekommerd oor hulle nie en dit voel vir my die ouers wat hier is en die kinders wat hier is deel ons waardes en ons norme is. En hulle word dieselfde groot as ons kinders. Wonder. Dit is baie lekker om ja, om hier te wees. Dis fantasties. Baie dankie vir jou tyd, Gieter. Presies. Ek waardeer dit. Dankie. So, ons gesels vanaand met meneer Heinz Winkler hier by Melkbos Privaatskool. Heinz, baie dankie dat jy die tyd vat om met my te gesels. Dankie. Ek het 'n paar vrae vir jou. Ek wil graag by jou weet, wie was jy op skool gewees? Het jy op skool geweet jy gaan die persona wees wat jy vandag is? Het jy geweet jy gaan sing op skool? Of het dit vir jou 'n ander pad geloop? Ek het vandat ek kan onthou gedink ek wil 'n prokureur word. Goed. Dit is ook hoekom ek Latijn op hoërskool geneem het, want ek was by Paul Roos en ons kon Latijn daar neem. En ek het altyd gedink, ek dink dit was omdat my ma al LA Law gekyk het, dat ek gedink het, man, dit lyk cool. Ja. Min wetende dat ons regstelsel glad nie so is nie. Mm. In elk geval, dit was my idee, weet. En ja. Musiek was altyd vir my iets wat ek baie oor opgewonde geraak het en dit was vir my lekker en ek het 'n aanvoeling gehad en ek het van 'n jong uit dat om af weet die idee gehad dat ek iets gaan doen in die limelight, maar ek het nooit geweet wat nie. Ek het so 'n sens gehad, maar ek het dit al vir my lewe geïgnoreer. Dit is eers op universiteit wat daai kant van my regtig ontwikkel het. Maar ek het eers as 'n 23-jarige besluit ek wil musiek maak vir 'n lewe. En 3 weke na daai besluit toe hoor ek van Iris. Nogal amazing hoe dit uitgewerk het. Wat was jou gunsteling vak op skool gewees? Op hoërskool was dit Engels actually. En dit was hoofsaaklik Engels en Afrikaans want ek het fantastiese onderwysers gehad. En dit maak so groot verskil. Heinz, verskriklik baie dankie dat jy jou tyd met ons kom spandeer het en baie dankie dat jy met my gesels het vandag. Ons in Big Shot TV waardeer dit verskriklik baie. Die Melkbos Privaatskool is verskriklik bevoorreg vir die baie spesiale geleentheid om saam met Heinz Winkler hulle 10 jaar herdenking te vier. So kom ons
gerust vermaak deur die wonderlike klanke van die Melkbos Privaatskool en Heinz Winkler. Geniet dit. Shut up.